Kyk gerus na hierdie webinar. Hoe verduidelik ma en dogter vir ons hoe maak hulle geld van die plaas af? Aanlyn met net 'n selfoon en Wi-Fi. Geniet die webinar. As jy enige navrae het, kontak my gerus op WhatsApp. Baie baie welkom julle. Welkom, welkom. Ek is so bly julle is almal hier. Kom ons kyk net eers gou, werk ons klank? Yes, ek sien ons klank werk. Goeienaand julle. My naam is Renet Whelan en ek verteenwoordig vanaand al die bemarkers in die A-span. Daai persoon wat jou uitgenooi het om saam met ons te kom kuier vanaand. Ek is so bly jy het opgedaag. Maar voordat ons verder gaan, ons gaan vanaand gesels met twee baie oulike dames. En ons tema vanaand is dollars op die plaas en ons gaan vir jou wys hoe gewone Suid-Afrikaanse mense dollars verdien aanlyn. Maar voordat ons begin, kom ons bid net gou-gou. Nou, ons is gewone boere Afrikaanse mense en ons glo maar altyd om eers net te bid wanneer ons begin, want ons maak dit nie sonder ons Abba Vader nie. Ons het hom brood nodig in elke oomblik, elke dag. Kom ons sluit gou ons oë en dan bid ons gou saam. Dankie, Vader, vir die voorreg om vanaand te kan saamkuier aanlyn. Dankie, Vader, vir elke liewe persoon wat inskakel. Vader, die woord sê dat U 'n plan het met elkeen van ons se lewens en ons bid vanaand vir daai Jeremia 33 plan wat U vir ons het, Vader. Daai plan wat U elke tree vir tree vir ons afgemeet het nog voordat ons gebore is, Vader. Vader, en baie van ons is benoud oor finansies en ons weet dat U vir ons 'n uitweg het. En ek vra vanaand dat U vir ons deur die krag van die Heilige Gees wysheid en insig sal gee, Vader, of hierdie vir ons is, wat ons moet doen en hoe ons ons families kan versterk met ekstra finansies, Vader. Dankie, Vader, want U is ons bron en U is ons antwoord en U is ons Alfa en U is ons Omega. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle, nou kan ons begin. So ons is so bly jy's hier vanaand. Die wat nou leer hoe om hulle selfone te gebruik vir inkomste, se lewens verander radikaal. En ons gaan vanaand vir jou wys wat bedoel ons daarby. Almal van ons het 'n redelike goeie selfoon op hierdie stadium en selfone het die hoofrol oorgeneem. Jy kan nou skep, bemark en verkoop produkte, alles vanaf jou selfoon as jy die regte stelsel het wat jy kan gebruik, en jy kan dollars verdien vanaf jou selfoon sonder enige risiko. En dit is wat ons basies doen. So ons is in ons Afrikaanse klaskamer 1600 mense nou, 8000 in Suid-Afrika, bietjie meer is dit actually nou, en 60 000 reg oor die wêreld wat 'n spesifieke stelsel gebruik met die naam die Legacy Builder program, en dis hoe ons dit reg kry om dollars te verdien aanlyn. So ons verkoop 'n produk met 'n dollar price tag op deur middel van 'n outomatiese stelsel en ons gaan hom nou-nou vir jou wys. So jy kan skep, jy kan jou eie produkte skep, jy kan hierdie stelsel bemark en jy gaan al daai kan verkoop van jou selfoon af en jy gaan kan wins toon van jou selfoon af in jou eie bankrekening en ons gaan vir jou wys hoe. So as jy wil weet hoe om R30 000 'n maand en meer te maak, dis wat ons vanaand vir jou gaan wys. Toe ek die eerste keer gekyk het na hierdie geleentheid en ek hoor dat jy R30 000 'n maand of R40 000 'n maand ekstra kan maak, toe dink ek, "Oh my word, hoe is dit moontlik?" Want my salaris waarvoor ek 'n maand lank gewerk het, was maar net R15 000. So dis mind-blowing om te dink jy werk 'n hele maand lank vir 15 000, maar hier kan jy in 2 ure elke dag van jou selfoon af kan jy 'n ekstra R30 000 of meer maak. Jy het drie goed nodig: jou selfoon, Wi-Fi, goeie Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al wat jy nodig het om hierdie te doen en 'n stelsel. En ons gaan vir jou wys hoe om dit te doen. Meeste van die tyd gebruik jy jou selfoon en dis baie bevrydend, want jou selfoon is altyd by jou. Jy dra letterlik jou inkomste in jou sak. Jou content, jou website, jou banking app, alles is op een plek en dis hoekom ons nie meer sonder ons selfone kan funksioneer nie. Dit is vryheid, julle, want nou kan jy van enige plek af werk omdat jy alles, maar alles op jou selfoon het. So jy's totaal en al vry. Jy kan in die middag as 'n tuisbly mamma saam met die kinders werk. Jy kan van op vakansie af op die strand werk. Jy kan van die konstruksiesite af tussen jou 8 to 5 job deur. Jy kan van daar af werk. En dis wat tans besig is om te gebeur. Ons het 'n totale digitale goedere-ekonomie ontploffing. En die wêreld is besig om baie vinnig te verander. Dis besig om aanlyn te gaan. En die eerste keer wanneer 'n mens hierdie sien, dan verstaan jy nie so mooi waaroor gaan digitale goedere nie. Wat is digitale goedere nou eintlik nie? Maar sodra jy daai prentjie begin verstaan, dan maak 'n hele nuwe wêreld vir jou oop. Kom ons gesels gou-gou oor die Legacy Builder program. 60 mense of 60 000 mense reg oor die wêreld gebruik tans Michelle O'Neil se Legacy Builder program, en dis wat gewone mense soos ons, dis wat ons help en leer hoe om dollars te verdien in net 2 ure elke dag. Ons gaan vanaand vir jou wys hoe werk dit. Met hierdie Legacy Builder program kan jy jou eie produkte skep as jy wil, of jy kan die Legacy Builder program of iemand anders se produk bemark. En dis hoe jy inkomste genereer van jou selfoon af. Nou, wanneer jy 'n internasionale produk verkoop, het hy 'n dollar price tag op, want dis die geldstelsel wat die res van die wêreld verstaan. En dis hoekom ons in dollar verdien. Nou, ek wil gou vir jou eers wys wat word geklassifiseer as digitale produkte. As ons sê ons kan digitale produkte skep en bemark aanlyn, want dis wat nou besig is om oor te neem. Dit is die digitale goedere ontploffing. Wat is digitale goedere? Eerstens, dis e-books en dis PDFs. Dis digitale kuns en ontwerpe. Dis templates en tools wat jy kan skep en wat jy kan verkoop. Dis sagte ware en apps. Kom ons dink gou byvoorbeeld aan daai game wat jou kinders so graag by jou wil koop. Kinders kan nou games koop en hulle kan dit van hulle selfoon af, hulle kan 'n application download van Google Play Store af en hulle kan daai game op hulle selfoon speel. En baie keer gaan jy betaal vir daai app. Jy kan 'n app download met jou gymprogram op. Jy kan 'n oefenprogram download. Jy kan 'n app download om jou sekuriteitsstelsel af aan en af te skakel. Daar's 'n enorme hoeveelheid sagte ware en apps daar buitekant beskikbaar. Aanlyn kursusse en werkswinkels. Dit is alles digitale goedere. Netflix is 'n subskripsiegebaseerde digitale produk. Baie van ons het Netflix en ons geniet dit, veral oor naweke. Unisa is 'n opvoedkundige digitale produk. Jy hoef nie meer by universiteit te gaan sit nie. Jy kan nou studeer van die huis af. Al wat jy nodig het, is om in te skryf by Unisa vir 'n kursus. Jou banking app, dis 'n digitale produk. Al die banke het 'n banking app. Die bank wil nie meer hê jy moet ingaan nie en dit is eintlik so gerieflik. Hulle wil hê jy moet alles doen van jou application van jou selfoon af. Jy kan queries hanteer, jy kan een van hulle kontakvrae vra, jy kan jou daaglikse limiet verander, jy kan soveel goed doen van jou banking app af. Dis amazing. So die wêreld is besig om te verander en tegnologie is nou 'n hulpmiddel. En hoe vinniger ons leer om tegnologie te gebruik, hoe beter. Nou, jy kan al daai digitale produkte, jy kan van hulle self skep of jy kan iemand anders se produk bemark en 'n inkomste so genereer. Maar hier is die lekker ding, julle, wanneer jy 'n digitale produk verkoop, skep jy inkomste met baie vryheid. Want nou stap jy weg van 'n maandelikse salaris af. Nou gaan jy geld begin verdien per transaksie. Elke keer as jy 'n produk verkoop en jy maak geld op daai transaksie, het jy inkomste in jou bankrekening. Daar's 'n rede hoekom dit besig is om te ontplof. Daar's 'n rede hoekom al hoe meer mense hierdie wil doen. Laer beginkoste. Jy het nie meer 'n winkel, 'n kantoor of groot kapitaal nodig om produkte te verkoop nie en jou selfoon plus internet word jou besigheid. So jy gaan 'n stelsel opstel en hy gaan op die internet hardloop. Jy het toegang tot hom vanaf jou selfoon. Jy kan jou payments aanvaar en jou inkomste ontvang op jou selfoon. So dis amper soos om jou eie aanlyn winkel te hê. Nou imagine jy het vandag 'n $900 produk verkoop. $900 in Suid-Afrika is amper R15 000. Dis my maand se salaris met een enkele transaksie. Net een enkele transaksie. En jy gaan dit ontvang op jou selfoon terwyl jy tyd saam met die kinders spandeer, terwyl jy by jou 8 to 5 job sit, terwyl jy in die verkeer sit op pad huis toe, terwyl jy vanaand geslaap het, want baie keer gaan daai transaksie in die nag deurkom. Mense koop nou produkte aanlyn, want hulle het gemaklik geraak en hulle verstaan die aanlyn wêreld al hoe beter. En dit is it's by the click of a button. Hulle gaan basies net op 'n webwerf, hulle koop daai produk en die payment gateways wat opgestel is, gaan daai geld in jou bankrekening sit. Nou hier is die ander ding, jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie. Hoe kry ons dit reg? Ons bemark Op TikTok, Instagram, Facebook en YouTube. Party mense bemark selfs op Pinterest. Maar jy gaan nou nie meer, jy hoef nie kliënte te soek nie en jy's nie meer beperk tot jou dorp nie. Jy kan nou reg oor die wêreld kan jy nou bemarking doen. Ek het al produkte verkoop in Australië, Nieu-Seeland, Amerika. Die wêreld is jou speelveld. So jy's nie beperk nie. Nou ek wil julle, voor ons verder gaan, wil ek julle gou voorstel aan twee amazing dames, 'n ma en dogterspan. En soos wat ons nou in die volgende uur gaan ek hulle ook gebruik om vir julle te demonstreer wat doen hierdie program alles en hoe presies verdien jy daai inkomste op jou selfoon. En kom ek gaan gou vir hulle aan die woord sit. Jolanda, Johanay, is julle hierso? Ooh, ek sien so uit om met julle te gesels. Het ek julle? Hallo, hoor jy ons? Ek hoor julle duidelik. Ag, ek is so dankbaar. Ek hoor julle duidelik. Kyk nou hoe cool is dit. Daar's julle langs mekaar. Hallo julle almal. Hallo almal. Ek is so bly julle is hierso, nê? Maar ek wil eers gou vir julle 'n spreekbeurt gee. Stel gou julleself voor en dan net so vinnige storie en ek gaan vir julle vanaand 'n hele paar vrae vra, nê? Maar die eerste vraag wat ek vir julle albei wil vra is, vertel vir ons julle storie en dan hoekom het julle begin met hierdie? Ja, sy. Okay, ek sal maar begin vanaand vir Johanay so 'n bietjie dinkkans gee langs my. Ja, my storie het begin in 2024, eintlik lank voor dit, waar ek begin soek het vir 'n plan. Hoe kan ek ook 'n geldjie verdien hier van die plaas af? En my gesondheid bietjie begin moeilikheid gee en ek moes 'n rustiger pas betree in die boerdery en al die dinge en so begin soek na iets. En ja, eendag toe kom ek op hierdie oulike vrou se video af wat ook 'n boervrou is en daar tussen haar perde en al haar dinge, en ek maak kontak met haar in 2024, middel 2024, en ja, na 'n redelike lang tydperk se ondersoeke en deursoeke en regtig gebedstyd het ek in Januarie 2025 vir my die aanlyn besigheid van Legacy Builder volprogram daai tyd gekoop. Hoofrede is ek wil graag my man gehelp het dat ons uit ons skuldlaste vinnig uitkom. Net daai bietjie van daai ekstra, daai wat jy daai graag daai dinge wil doen vir jou kinders. Daai wat jy sien dorp kom na skool en jou kind is lus vir 'n milkshake of lus vir 'n Kentucky burger. Dat jy daai geldjies kan hê om dit te kan doen en nie elke sent 10 keer moet omdraai nie. Ek meen, ons is 'n groot gesin, ons is ses in die huis. So jy kan vir jouself indink wat kos kos en al die goed in die huis, en luxuries is vir lang tyd nie deel gewees van ons lewe. Daai lekker sap in die yskas, daai yoghurt in die yskas. Ek sê altyd, ek soek nie groot goed nie. Ek soek nie 'n grand car en 'n fancy huis nie. Ek soek, as ek my yskas oopmaak, moet daar 'n gesonde yoghurt wees. Daar moet 'n sap in wees. Daar moet lekker goed in wees. Nie kaviaar en prawns en al daai goed nie. Ek soek net daai gesonde kos en ek wil dit kan bekostig. Ek wil in 'n winkel kan inloop, 'n trolley stoot, dit inlaai en nie op my calculator loop en optel nie. Dit was 'n groot deel van my lewe, daai wat jy met jou foon loop en optel. Eintlik het die kinders die werk gekry. Ek sal in die winkel loop en sê, wie het sy foon? Hy of sussie, tel vir my op soos ons gaan. Dis 'n aaklige lewe. Kom aan, mens wil nie so lewe nie. Ons is nie geskep om so te bly lewe nie. En ja, dis die groot doel hoekom ek begin het, is om 'n verskil in dit te kan maak, om te kan gaan winkel toe gaan en daai trolley te kan laai, te kan gaan shopping doen saam met die girls en nie te worry oor wat kos hierdie hempie wat jy nou wil koop wat jy al so lank al wou gehad het of daai tipe van goed nie. Dis maar hoe groot hoekom ek begin het. OK. En Johanay, jy? Hallo almal, ek is Johanay Nel, net 'n doodgewone 20-jarige uit die Bosveld uit. En ja, ek moes op 18 baie vinnig in die 9 tot 5 siklus inval en begin werk en ja, maar geen jong mens wil dit hê nie. Niemand wil net oorleef nie, maar jy wil tog 'n lekker lewe hê. Dit is iets wat ek baie graag wil hê. Ek het groot drome, baie goed wat ek wil bereik en ek wil groot gaan in die lewe. Maar tog wil ek ook 'n lewe hê wat ek kan geniet. En ja, om in 'n 9 tot 5 siklus as 'n jong persoon in te val, het net nie daai goeie toekoms verseker nie. Ek het maar gewerk vir maksimum R8000 'n maand en hoe bou jy 'n toekoms daarmee? Daar's nie 'n pad vorentoe nie. Jy betaal skaars net alles, 'n kar en 'n verblyf in 'n maand daarmee. Never mind om uit te gaan naweke en jou lewe te geniet en 'n jong mens te wees, want ja, ek is nou eers 20. So ja, ek wil daai groot drome bereik en al daai goeders doen en my lewe geniet. Ek wil vryheid hê en 'n jong mens lewe kan hê. So ja, so niemand wil oorleef nie. Toe so 6 maande terug, toe was ek nou net mooi gatvol om vir 'n baas te werk die 9 tot 5 en iemand anders se droom te bereik deur om vir hom te werk, en daai persoon beheer jou tyd, jou vryheid, en ja, ek wou dit nie gehad het nie. So toe vat ek die grootste leap of 5 ooit. Ek bedank my werk en ek trek terug huis toe en ek koop vir my die $900 Legacy Builders program. Ja, ek was baie bang en onseker geweest. Ek het nie geweet wat doen ek nie, want nou stik sonder 'n inkomste, maar ek het vir my hierdie program gekoop en dit moet nou werk. Ek trek nou terug huis toe en dit is waarmee ek het om te werk. So enigiemand is baie bang en onseker van wat het jy nou net aangevang, maar dis 'n tree wat ek gevat het en ek is nie 'n dag spyt nie. Nou bou ek 'n lewe waarvan ek eens net kom droom en ek bou 'n inkomste om my eie lewe. Ja, maar wat vir my so special is, is julle is nou 'n ma en dogter span. Julle werk saam en julle bou saam, maar julle hoef nie julle profijt te deel nie. Julle het elkeen julle eie besigheid. So deel julle julle profijt. Ons share dan so 'n bietjie met mekaar, ons sal mekaar so help af en toe. Is die een bietjie het en die ander een het, nou weet dis mos nou maar vice versa. Sy kort gou ietsie, ek kort gou ietsie. Hang af wie die meeste geld in die rekening. So lekker, is so lekker. Maar dis nog steeds elkeen julle eie besigheid en julle verdien 100% profijt met julle eie besigheid. Maar nee, ek is so trots op jou, want watter 20-jarige kan sê ek het my eie besigheid? Ja, dit is bitter min jong mense wat daai geleentheid het en wat daai stap vat in hulle lewe en kan sê ek het iets vir myself gebou. Ja, absoluut. Okay, maar julle twee, ek gaan nou vir julle baie vrae vra. So ek gaan nou aangaan met die presentation, maar dan gaan ek nou weer op julle knoppies druk. Dis reg. Okay, so julle, ons gaan hierdie twee girls, hulle is amazing. Ek is so opgewonde. Hulle gaan nou-nou vir ons nog 'n bietjie verduidelik. Maar wat doen jy elke dag? En dis presies wat Jolanda en Johanay doen. Jy volg basies 5 stappe elke dag wat jou ongeveer 2 ure vat. Dit kan jou partykeer bietjie langer vat as dit. Dit hang af hoe jy dit uitwerk. Kan jou ook partykeer bietjie korter vat as dit. In daai 5 stappe wat jy gaan volg elke dag. Die eerste stap is jy kyk gou-gou 10 minute se opleiding. Die tweede stap, dan skep jy bemarkingsinhoud wat jy plaas op TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Die derde stap, dan gaan jy dit post op jou platforms. Die vierde stap, dan gaan jy navrae antwoord op WhatsApp en op e-mail, en die vyfde stap is interaksie met jou kliënte. En jy kan kies hoe jy daai interaksie met jou kliënte gaan doen. Dis absoluut, elke bemarker het sy eie persoonlikheid, sy eie styl. Party is meer ekstrovert, ander is meer introvert, maar jy kan kies met al die opsies wat daar beskikbaar is, kan jy presies jou eie styl volg. Jy kan kies hoe jy jou bemarking wil doen. En jy hoef nie kliënte te soek nie. Ons is almal so dankbaar, want ons wil nie mense eers gaan kontak nie. Dis nie lekker nie. Jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie, want sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Almal is op hulle selfone en dis wat jy tot jou voordeel gebruik en jy verkoop 'n produk wêreldwyd. Maar nou Jolanda, ek het 'n vraag vir jou. Jy boer skape, jy's 'n besige boervrou. So daai 5 stappe, hoe werk jy dit in jou skedule in elke dag? Want ek dink baie mense kyk hier vanaand wat dink, "Oh my word, ek werk van 8 tot 5. Hoe gaan ek hierdie doen?" Ja, wel, ek het van sonopkom tot sonondergang werk. So dit is 'n voldag se werk hier op die plaas tussen my en haar in die boerdery. Staan ons vroegoggende op, versorg vir pappa en kleinsus as hulle weg is werk toe, skool toe, net so na 6, dan begin my dag. Nou my dag van my 5 stappe begin dan as hulle gery het, dan maak ek hy tweede koppie koffie, dan sit gou weer daar binne in die bed snoesig onder die kombersies en dan doen ek my eerste post vir die dag. Net na 6 in die oggende sit ek snoesig daar as 'n boervrou in my bed, want ek kan mos nou nog so 'n bietjie jip hou. Niemand sien my nie. Dan sit ek daar in die bed, spandeer gou daai 15 minute, doen my 3 post, my post op my 3 verskillende plekke waar ek dit post en dan begin my dag. Julle, wat die lekker deel vir my as boervrou van dit is, is besig gepas. Ek meen, dis skool toe ry vir jou kind, na skoolaktiwiteite, dis wasgoed was, huis skoonmaak. Ek doen alles self, letterlik self. Johanay behartig maar meer die boerdery gedeelte, maar ek is as haar hulp. Maar 'n dag is vol. Nou, ek spandeer gou daai 10 minute hier in die oggende. Dan raak ek besig met huisdinge en skoonmaak en wasgoed. Ek meen ons is 6 in die huis, dan kan daai wasgoed indink wat ek was in 'n dag. Kan net nie verdink het so baie mense so baie wasgoed kan maak nie. En dan daar terwyl ek daar by die wasmasjien staan, hè, daar staan ek sommer gou 'n 10 minute training video en kyk. Log gou daar op die A-span op my app in en staan gou 'n videoetjie en kyk terwyl ek daar doenig is, en daar het ek nog een van my stappe gedoen vir die dag. Ek het nou al my goed is, eerste post is uit, my eerste video het ek gekyk, online training video wat ek gekry, want daai is kardinaal belangrik vir ons besighede. Jy kan nie sonder daai opleiding gaan nie. Daar gaan jy nie 'n sukses maak nie. Nee, dit vat jou nie lank nie, 'n 5 of 10 minute video, dan het jy al training gedoen vir die dag. En ja, en so gaan die dag aan. Net nou 10 of oor 'n uur, dan sien ek, ooh, ek het 'n klomp WhatsApps wat ek moet antwoord. Dan gaan sit ek gou, maak nog 'n koppie koffie, kry gou 'n sitplek en antwoord gou daai WhatsApps. En dan onthou ek, o, weer hier by 12 uur kan ek moet gou weer 'n post doen. Julle, dit raak naderhand so 'n maklike roetine. En daar is soveel dinge eintlik daar buite wat dit nog makliker maak as jy nou wil skeduleer. Ek meen, daar's skeduleringsopsies. Facebook en TikTok het skeduleringsopsies vir daai mense wat op 9 tot 5 werk het, wat amazing is. So julle, vir my is dit die maklikste ding om te doen. Dit vat my party daar is dit meer as 2 ure 'n dag wat ek kan spandeer, maar ek bepaal dit. Ek bepaal hoeveel tyd ek vandag daaraan gaan spandeer en daai is wat dit vir my die lekkerste maak. As gister was my huis skoondag maak. Ek het eers na 12 klaar gemaak met huis, want ek het gepolish van hoek tot kant. En die hele oggend het ek nie my besigheid gewerk nie. Ek het eers na 12, want dis my besigheid. Ek bestuur hom. Ek besluit wanneer ek wat doen. En ja, dis in kort. Ja, maar wat die beste deel is, jy is jou eie baas. Dis my eie baas. Daar's nie iemand wat vir my sê wat moet ek doen, wanneer mag ek doen nie. Wanneer kan ek sit en koffie drink nie, en kyk, ek is lief vir koffie, so as ek wil koffie drink, wil ek drink. En dis amper soos so deur die loop van jou dag tussen jou ander werk deur, so speel speel doen jy hierdie 15 minute. Ja, dis maklik. Dis eintlik so maklik. En jy maak sommer gou jou video daar terwyl jy by die wasgoed staan. Ek het gisteroggend so daar tussen die wasgoed gemaak. Want die son het geskyn vir die eerste keer in 'n paar dae en beddegoed gaan ophang en 'n video daar gemaak gou-gou. Want ek meen, dis mos deel van jou dag, deel van jou roetine. Ja, ek love it, ek love it. Okay, so mense begin nou meer vertroue in aanlyn besighede te wys en jou verkoopsproses is outomaties, want as 'n kliënt by jou, as jy jou produk aflewer, is dit alles outomaties. So dis hoekom jy soveel minder tyd spandeer en jy bepaal jou eie inkomste. Jy is in beheer van jou inkomste. Nou leef ons nie meer van salaris tot salaris nie, julle. Ons verdien nou per transaksie. Jy wag nie meer benoud vir daai maandeinde salaris nie. Daar kan 'n transaksie enige dag van die week inkom en dan het jy geld in jou bankrekening, so jy het nou weeklikse kontantvloei. Nou daar's vyf produkte wat ons bemark: 'n 1400, 'n 900, 'n 600, 'n 300 en 'n 100. Daai is die vyf produkte wat ons bemark. Dollarprodukte. Nou een produk kan oor en oor geld maak. Net een produk, want jy verkoop hom oor en oor. En dis waar baie mense nou sê, "Okay, maar nou maak dit nie vir my sin nie." Die lekker hiervan is jy het onbeperkte voorraad, maar 'n digitale produk skep jy een keer en jy verkoop hom oor en oor. En nou hoe ons dit kan verduidelik, is byvoorbeeld Unisa. As jy een van Unisa se produkte by hulle koop, kom ons sê jy koop 'n kursus by hulle en jy wil nou gaan studeer vir 'n prokureur. Daai is 'n kursus wat jy by hulle koop en jy gaan hulle betaal daarvoor. Nou daai kursus verkoop hulle oor en oor. So enige digitale produk, 'n e-boek. As jy 'n e-boek gaan skryf, gaan jy hom oor en oor verkoop. So dis wat lekker is van digitale produkte, maar nou het jy onbeperkte voorraad en jy het nie uitgawes nie. En jy het twee opsies. Jy kan jou eie digitale produk skep of jy kan iemand anders se produk verkoop en jy gaan ook leer hoe om dit te doen. Nou julle, Michelle O'Neil het vir ons die Legacy Builder program geskep in 2022 waar jy 'n eenvoudige stap-vir-stap proses gaan leer hoe om 'n 2 ure werksdag te volg as gevolg van outomatisering. En dis presies wat Jolanda daarvan praat. Omdat jou besigheid nou geautomatiseer is, hoef jy net 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar te werk elke dag. En dis basies wat die Legacy Builder program vir ons leer. Ons verdien 'n 100% profijt. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat mense se lewens radikaal verander, want nou Kry mense soos ons wat geen ondervinding nodig het nie, glad nie tegniese vaardigheid het nie, kry nou die geleentheid. Jy hoef nie tegnies of hoog opgeleid te wees nie. Ons is gewone mense wat nou inkomste bou aanlyn. Jy leer stap vir stap met e-learning hoe om hierdie te doen. En ons het twee klaskamers tot ons beskikking. Ons het 'n Engelse ene waar daar 60 000 mense is wêreldwyd en dan het ons 'n Afrikaanse ene waar ons nou 1000, eintlik 1600 mense in het. So wat het jy nodig? Jy het 'n produk nodig om te bemark, jy het 'n webwerf nodig en jy het 'n outomatiese stelsel nodig. Dis basies wat jy wil hê. En ingesluit in die Legacy Builder program kry jy al hierdie. Jy kry die webwerf, die outomatiese stelsel, die e-learning program en daai lewenslange ondersteuning. En Johanay, jy het vir jou 'n ekstra inkomste stroom begin bou hiermee en jy het nou geleer om websites op te stel in die program. Maar verduidelik net gou 'n bietjie vir ons, hoekom hou jy van hierdie website en wat het jy geleer en hoe werk hy eintlik? Okay, so dit is eintlik baie maklik en eenvoudig oor hoe die websites werk. So jou website word gebaseer op die System.io se free version. Dit beteken dis die gratis plan. Jy het geen uitgawes om jou website op te stel nie. Waar jy vir 'n professionele besigheid website iemand duisende rande sou betaal, betaal jy nou niks nie. Jy gebruik die gratis plan deur System.io, so dit kos jou niks om hierdie website van jou op te stel nie. So hoe dit werk, as 'n kliënt byvoorbeeld by jou website link sal ingaan, gaan hulle eers hulle e-posadres daar moet insit. Daai e-posadres word dan deel van jou database wat die System.io vir jou opbou. Dan daai e-posadres val in jou database en dit word deel ook van jou outomatiese stelsel, daai automated system. Sodra hulle hulle e-posadres daar in jou webwerf ingesit het, gaan jou stelsel outomaties vir daai kliënt 'n e-pos aanstuur namens jou. So jy gaan nie 'n vinger lig om daai e-pos te tik nie. Alles word vooraf opgestel. 'n Kliënt log in jou webwerf in, hulle sit hulle e-posadres daar vir jou in en jou stelsel stuur outomaties vir hulle 'n e-pos uit. So jy begin 'n besigheid sonder uitgawes omdat die System.io gratis op die gratis plan begin word. So ek het niks geweet toe ek hiermee begin het nie. Sales funnels en websites was vir my Grieks geweest, maar met die opleiding wat mense in hierdie program kry, leer dit jou so stap vir stap om dit te doen. Dit is hoe ek geleer het, stap vir stap hoe om dit te kan opstel. En nou kan ek al tot die grootste bundle pack, die $1400 program se website opstel deur die opleiding wat ek gekry het en dit net gevolg het. Yo, you go, girl. En dis so cool dat 'n ou hierdie leer in die stelsel en jy het nie vorige ondervinding nie. Man, ek is so trots op julle. Maar ek dink baie mense is bang wat vanaand nou kyk ook, is bang en benoud en dink, "Oh my word, dit klink so complicated," maar Johan, nou soos jy dit nou verduidelik het, dis eintlik so maklik en eenvoudig en die ding is alles is eintlik klaar vir jou gedoen. Ons moet net inplug en play en dit net personalize, né? Nee? Ja. Okay. En julle, wat Johanay nou verduidelik ook, daar's twee komponente van die Legacy Builder program. Die een komponent is jou lewende interaktiewe program wat vir jou leer. En die ander komponent is dit wat Johanay nou verduidelik het, die outomatiese aanlyn besigheid gedeelte. Dis jou kliënte website wat jou databasis vir jou gaan bou, die e-mails vir jou kliënte gaan uitstuur. So jy het al twee hierdie komponente wat ingesluit is in die program wanneer jy begin. So jy hoef niks ekstra te doen of te design nie. Jy moet net in plug and play en dit persoonlik maak, jou bankrekening insit. En Johanay, verduidelik net gou vir ons betaling. Hoe betaal jou kliënte jou? Okay, so ons of ek en my ma verkies nou maar die maklike manier, die oorspronklike EFT. So 'n kliënt, jou bankrekening word op jou webwerf ingesit. So 'n kliënt betaal direk deur 'n EFT in jou bankrekening in en dit wys daar. Of jy het die alternatief van om PayPal te gebruik. Dit is baie eenvoudig. Jy stel vir jou PayPal op jou foon, jy download sommer die app en koppel daar jou e-posadres en begin jou PayPal app. Dan gaan 'n kliënt op jou webwerf in en hulle kies die opsie Pay with PayPal. Dan het hulle die opsie om van hulle PayPal rekening af uit te betaal of selfs net met hulle kaart te betaal. Daai geld kom dan direk in jou PayPal rekening in wat jy dan baie maklik kan oordra in jou gewone bankrekening in, net sommer van die foon af, van die een PayPal tot in jou bankrekening in en daar kan jy dan onttrek. Dis vinnig, dis maklik, dis veilig en dit is wêreldwyd beskikbaar om PayPal te gebruik. En daar's nie 'n middelman nie. So baie mense dink die geld moet nou eers vir 'n maatskappy inbetaal en dan moet jy eers laat die maatskappy jou uitbetaal. Nee, dit kom direk in jou rekening in. Hey, dis so lekker. Dis so as jy daai proof of payment kry. Dan die ander ding, jy kan soveel ekstra inkomste strome skep soos wat jy wil. Nou, jy kan die program verkoop en die meeste van ons is baie lief daarvoor om die Legacy Builder program te verkoop, want dit is die katalisator. Dis die stelsel, die stelsel wat mense se lewens verander, wat alles begin. Dis die stelsel wat vir jou leer om hierdie te doen en wat jy gaan gebruik om inkomste te genereer. Jy kan ook affiliate marketing doen, wat bemarking wat jy ander mense se produkte kan verkoop. Jy kan jou eie produkte skep. Jy kan social media monetization doen, jy kan bemarking vir ander besighede doen, jy kan dienste verskaf ook, digitale dienste verskaf. En Jolanda, jy het vir jou 'n ekstra inkomste stroom geskep met en jy het eintlik half jou eie produk ook geskep as jy so daaroor dink nou, nê? Nee? Ja, eintlik het ek ook so daaraan gedink. Yes. Ja, nee, ek het 'n hengse groot behoefte gesien, julle, in die faceless kant van die besigheid vir nou al 'n rukkie lank en ja, as gevolg van goed wat op my Facebook account gebeur het, toe forceer dit my bietjie om diepte meer daarna te gaan navors en te kyk hoe dit werk, want ek het dit nooit, die faceless, regtig toegepas nie. En dit is in die training, maar dit is nie in diepte daar wat presies wat moet jy doen, mooi doen en al daai goed. En ja, so toe begin ek bietjie rondspeel en toe sien ek hier's 'n gap in die mark en ek kan vir my ekstra inkomste stroom begin werf, want ek skep, want dis tog wat ons geleer word in ons training, leer dit jou om ekstra inkomste strome te begin vir jouself. Dis die groot ding. Dis nie net om die interaktiewe e-learning program te verkoop nie, dis om jou besigheid te bou, jou brand te bou. So ek het nou vir my eie brand gebou om faceless 'n mentoring te doen vir mense wat reeds Legacy Builders het en hulle wil graag leer hoe om faceless te doen en hulle weet nie waar om te begin, wat werk nie, en dan vir mense wat splinternuut is, wat weier om hulle gesigte op sosiale media te wys. Ek het onlangs nou twee kliënte wat 'n 900 en 'n $600 by my gekoop het en albei van hulle het vandag eendag gesê, "Jolanda, ons maak nie 'n video van onsself nie." En so oulik, vandag een af faceless gegaan. My een kliënt, sy het binne na derde week toe maak sy haar eerste $900 sale en hoe amazing dit, totaal en al faceless, sonder om haar gesig een keer. Ek moes haar dwing om vir my 'n video te maak as getuienis van haar sale. Dit was haar eerste video en daai video het haar dae gevat om te maak, want sy wou net niks weet nie. So dis so lekker wat hierdie besigheid vir jou bied, wat jy kan groei. Jy bly nie net hier nie. Dis nie net 'n dis asof daai neseiertjie van jou kry allerlei net eiertjies by in hierdie besigheid en bedryf, maar jy is die stuurman daarvan. Jy is die een wat besluit ek wil groei of ek bly net hier waar ek is. En dit wat jy insit, is wat jy uitkry. Ek meen, wat jy saai, is wat jy gaan maai. So as jy jou training toepas, jy vat wat op jou pad kom, geleenthede wat op jou pad kom, en jy gee jou beste van dit, groei jy en so groei jou ekstra inkomste ook. Ag, dis amazing. Maar wat ek van hou, is dis lewensveranderend. Want jy koop die stelsel, jy herverkoop die stelsel, jy skep vir jou ekstra inkomste strome en soos jy sê, jy het al daai ekstra eiertjies, jy het al daai verskillende inkomste strome en jy's veilig. Jy gaan nooit weer terugkyk nie, want hierdie nuwe vaardighede wat jy geleer het, kan jy nou konstant gebruik in die toekoms in. Wow. Wow. Jo, julle twee. Okay. So, jy leer om jou eie produkte te skep. Is hierdie 'n piramideskema? Nee, want dit is nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie, soos Johan nou verduidelik het. Dis nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy verkoop 'n actual produk op jou eie webwerf, jy's soos 'n online shop. So jy werf nie mense en dan gaan hulle kommissie verdien nie. Jy verkoop 'n produk aan 'n kliënt en jy lewer die produk af aan die kliënt deur middel van jou outomatiese stelsel. So jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt en later leer jy ook om jou eie produkte te skep dan. Nou, hoekom wil jy hierdie stelsel bemark? Want hy het internasionale kredietwaardigheid. Hy's reeds getoets deur 8000 Suid-Afrikaners. Julle kyk al hierdie mooi gesigte. Ons het 'n Afrikaanse klaskamer wat ons noem die A-span en hier is almal mense binne in die A-span wat dollars verdien aanlyn hier saam met ons. Nou, soos Johanay verduidelik het, alles is klaar vir jou gedoen. Die plan werk. Jy kan binne 'n week opstel en jy kan begin om inkomste te genereer sonder risiko. Jou opleiding is daar, jou webwerf is daar. Jy moet basies net in plug and play. En net so 'n paar voorbeelde van mense in ons klaskamer. Hier is Rochelle. Sy het 'n $300 sale gehad by die hospitaal. Nou terwyl sy in die hospitaal gekuier het en gewag het. 'n $300 is amper R5000. Jennifer Ingram, sy het 'n $900 sale gehad, dis omtrent R15,000 en sy sê, "Oh my word, I'm in absolute awe and wonder." Ek het nie eintlik woorde om die dankbaarheid te beskryf nie. Hoe raak mens ooit gewoond om die klas geld met een transaksie te verdien? En dan sê sy, alle eer aan Abba Vader. En soos Johan nou verduidelik het, jy het zero of minimale uitgawes, want jou webwerf hardloop op System.io se free version. Kyk vir Philip en Elsa, hulle is 'n man en vrou span wat saamwerk, $1000 in minder as 24 uur. Ons hoef nie meer paycheck tot paycheck te leef nie. Dit is so bevrydend. Nou $1000 in een dag is R16.500. Dis baie geld. En dan Charlene Strydom, sy het hier geskryf: "Liefste mense, ek is so dankbaar vir die geleentheid. Ek spreek lewe oor my besigheid. Daag op, post, leer nuwe skills, hierdie stelsel werk. Meer gewone Suid-Afrikaners besef die wêreld het reeds verander." Sy het R75,000 gemaak in April. En Karina Johnson het nog 'n R100,000 gemaak, 'n R108,000 in April. Maar kyk wat skryf sy. Sy sê, wat my totaal vir die afgelope 9 maande is R782,000. Oh my word, dis baie geld in 9 maande. En die ding is, mense aan die buitekant dink baie keer dis onmoontlik. Dit klink soos 'n wolhaar storie, maar dis omdat jy in dollar verdien en dis omdat jy amper R15,000 kan verdien met een transaksie. Marike Ellis, April maand 69,000. Nooit gedink ek sou dit kan doen nie. Wie's ek? Wie gaan vir my wil leer? Wie gaan my follow op sosiale media? En nou sê sy, na baie hurdles die laaste 19 maande doen sy dit. 69, en sy's 'n tuisbly mamma wat van die huis af werk. Nou dit is wat so kosbaar is van hierdie. Jy kry jou tyd terug, jy kry jou vryheid terug, jy kry jou onafhanklikheid terug. En Johanay, ek het 'n vraag vir jou gou-gou. Ek wil weet, hoe voel dit as jy soos hierdie bemarkers nou daai transaksie deurkom op jou selfoon? Beskryf net gou daai feeling vir my. Mens kan eintlik nie daai gevoel in woorde omsit nie. Dit is net te groot. Ek onthou nog toe ek my eerste sale gemaak het daai dag. Het ek sommer twee sales in een dag gemaak, my eerste sales ooit. Ek sit daai aand toe in my lesenaar en ek huil. Jy kan nie die trane keer nie. Dit vloei net. Om te dink, joh, 6 maande terug het ek 13 ure dae gewerk, 30 dae 'n maand net vir peanuts. En nou verdien ek dit sommer R7000 in een dag gewees op my eerste dag wat ek 'n sale gemaak het. Jy kan nie nog beskryf nie. Dit maak jy in een dag wat jy vir 13 ure vir 30 dae gewerk het, het jy dit nie eens gemaak nie. So daai, ja, met elke sale wat daarna kom, dink ek net, hoekom het ek 'n jaar gewag om hiermee te begin? Waar sou ek nou wees as ek nie 'n jaar terug begin het nie? Ja, ek sê spyt ek het nie vroeër begin nie, want daai gevoel kan mens nie in woorde beskryf as daai notification deurkom of as jy WhatsApp kry, "Ek is reg, help my, ek wil begin." En ja, nee, dis eintlik so onregverdig, nê, nee, want daar's nou hoeveel mense daar buitekant wat 'n maand lank werk vir R8000 'n maand soos jy het. Kyk, paycheck die 30ste of die 31ste vir daai 8000. Ons maak daai R8000 klaar binne 'n paar dae en vir die res van die maand kou hulle klippe, en nou het jy die kans, jy het die geleentheid om daai te maak met een transaksie. Dis eintlik so onregverdig as jy daaroor dink. Dit is. En dis net 'n kwessie van kennis, nê? Nee? Dit laat my dink aan daai skrifgedeelte in die woord, "My people perish for lack of knowledge." As ons net daai kennis kan kry hoe om dit te doen, dan verander alles. Wow. So nou kry jy ook jou tyd terug, jy kry jou vryheid terug en jy kry jou onafhanklikheid terug, Johanay, want jy het nie meer 'n baas wat vir jou R8000 gaan gee maandeinde nie. En ja, daar's 'n tyd om vir 'n baas te werk, maar nou kan jy vrykom en dis soos nuwe lewe wat jy kan kry, en dit net met jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. En die ding is, almal is op hulle selfone. So dis nou die tyd om hierdie te doen. En julle, die van julle wat hierna kyk, net gou-gou weer iets gou vir julle sê. Jy het nie ondervinding nodig nie. Dit is nie so complicated nie, want dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program of stelsel en dit word jou eie besigheid. Wanneer jy hom opstel, word dit absoluut jou eie besigheid. Nou daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies en ek gaan gou vir jou wys wat is daai 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. En jy gaan 'n stelsel kies vir jou droominkomste. En ons gaan gou vir jou wys wat kan jy verdien met elke een van die stelsels. Maar Jolanda, voordat ons het daai 5 stelsels, die 1400, die 900, die 600, die 300, die 100. Watter een het jy vandag wat jy opwerk? Ek werk op die bundle pack, die $1400 ene. Hy is die grootste een wat vir my amazing is, die skuif na hom toe, het vir my nou nogals wow om te besef deur een van hom te verkoop 'n maand maak jy klaar R23 000. Hoe amazing is dit? Net een program in 30 dae. Dit is al baie geld. So as jy een van hulle verkoop het in daai 30 dae, het jy klaar amper jou R23 000. Ja, Jy hoef vandag net se een- rand dollar koers is hy net oor die R23 000 wat dit vandag is wat jy kry deur net een van die $1400 te verkoop in 'n maand se tyd. Nou vat as jy 2, 3, 4 van hulle verkoop 'n maand, dis die praat van baie geld. En dis waar hierdie R100 000 maande en goed van mense wat van bemarkers afkom, want jy verkoop 'n paar sales 'n maand en jy maak astronomiese goeie geld. Ja, dis amazing, né? Nee? So julle, in hierdie is die bundle pack. Hy het alles ingesluit. Hy het 5 programme ingesluit. So hy het 5 verskillende inkomste strome. 5 Engels en 5 Spaans, maar ons gebruik nie die Spaans in Suid-Afrika nie, ons gebruik die 5 Engelses. Maar hy het 317 e-learning lesse en in hom leer jy AI vir bemarkingsmateriaal, AI om faceless video's te skep, AI om jou eie digitale produkte te skep. Jy kan tot vir jou 'n AI twin create en dis die grootte wat alles insluit. Nou, ek wil net weer gou-gou noem, soos Jolanda nou-nou gesê het, sy doen die faceless training. As jy nie jou gesig wil wys op sosiale media nie, dan hoef jy nie. Jy kan bemarking doen sonder om jou gesig te wys en jy gaan leer hoe om dit te doen. In ons Afrikaanse klaskamer het ons 'n nuwe module wat ons dit so bietjie training saam met Jolanda doen, maar daar's ook in die bundle pack leer Michelle ook vir jou hoe om dit te doen. Maar as jy 4 kliënte het op hierdie $1400 program, het jy R92 000 gemaak, plus minus, want die rand dollar verander elke dag. En dis baie groot geld. En dan die volgende ene is die $900 Legacy Builder program. Nou hy rand dollar gewys is omtrent so 15 000 en met hom. So ek moet gou verduidelik, die program wat jy mee begin of wat jy vir jouself aanskaf, alles onder hom is ingesluit. So as jy die Legacy Builder een vat, dan het jy vier inkomste strome, jy het die 900, die 600, die 300 en die 100 by hom ingesluit. Nou hier kan jy ook leer om jou eie produk te skep. Jy bou ekstra inkomste strome met hom en jy kan jou eie program of jou eie produk ook gaan jy leer hoe om dit te lanseer hier uit as jy wil. Maar as jy vier $900 produkte verkoop, het jy $3600 se profijt en jy het amper R60 000 gemaak vir die maand. Dis baie baie geld. So jy het net basies 4 kliënte nodig met hom om 60 000 te maak. Nou 28 mense in Suid-Afrika het al oor R1 miljoen in inkomste gegenereer met die Legacy Builder program. Dis amazing. Hoe het hulle dit reg gekry? Wel, as jy daai $900 program vat, as jy 7 van hulle verkoop in 'n maand se tyd, dan het jy 6300, dis 'n R100 000. Dis met die $900 een en dis hoekom hulle dit so in 'n jaar se tyd oor R1 miljoen se inkomste verdien. En soos Johanay verduidelik het, jou kliënte kan jou betaal met PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT. En daai geld kom in jou eie bankrekening in. Nou die $600 ene is ook oulik. By hom het jy drie inkomste strome, want jy het die 600, die 300 en die 100 ingesluit en jy gaan leer om passiewe inkomste met hom ook te skep. Nou as jy 4 kliënte het op die $600, dis amper 10 000 profijt met een transaksie, dan het jy 3600 profijt en jy het R40 000 gemaak. Dis baie geld in een maand. Dan as jy bietjie kleiner wil gaan, het ons die $300 een. Hy het twee inkomste strome, die 300 en die 100. Hier leer jy die kuns van basiese digitale bemarking, hoe om advertensies te plaas op webwerwe, hoe werk die 2 ure werksproses elke dag. En as jy 4 kliënte het op hierdie $300 program, dan het jy al klaar $1200 profijt. En dan is daar die kleintjie, die babietjie. Hy's 'n $100. Ons noem hom die Launchpad en hy's ideaal vir beginners. Johanay, hier's 'n vraag vir jou. Die kleintjie, die Launchpad. Baie mense kyk nou vanaand en hulle kan nie nou begin. As jy begin met jou program, koop jy hom die eerste keer. En dan van daar af, as jy hom opgestel het, mos het jy nou nie weer 'n uitgawe nie. Maar vir baie mense is die obstacle net eers om daai program te koop, nê? Nou, as jy nie die groter een kan bekostig nie, 'n vraag vir jou, Johanay, is dit nog steeds die moeite werd om met die Launchpad te begin en hoekom? Wat sou jy gedoen het? Ja, ek sal sê definitief. Jy sal nie verkeerd gaan om te begin met die Launchpad nie, want hy verduidelik jou opleiding wat jy daarin kry is hoe om as 'n beginner daai besigheid vir jou aan die gang te kry, hoe om te begin. Alles wat jy moet weet om te begin vir 'n beginner is in die Launchpad ingesluit. Hoe begin jy jou aanlyn besigheid? Hy het ook opleiding oor hoe om jou eerste sales al te maak met jou $100. So daai opleiding kom nie net in die groter produkte nie, jy kry dit al in jou Launchpad program oor hoe om jou eerste inkomste te kan verdien met die $100. En jou webwerf en alles is ook ingesluit daarin. So dit word nie uitgesluit omdat dit 'n laer program is nie. So ek sien nie fout daarmee om met die $100 te begin nie. Ja, almal wil met die groter, die bundle pack, die all ultimate ene begin, maar my raad sal wees, begin so lank. Hoe vinniger jy begin en daai eerste geld verdien, hoe beter. En jy kan ook later altyd upgrade na die groter is toe. So begin met daai Launchpad $100 program, kry jy goed aan die gang, begin daai eerste inkomste en 'n $100 is al reeds R1600. So kry jou eerste geld in en dan upgrade jy net later. Jy verduidelik dit so mooi. Ek begin sommer weer van voor af vanaand met die Launchpad. Ek voel ook so, want baie mense sê, "Okay, ek gaan nou eers spaar. Ek wil byvoorbeeld nou die $1400 program hê. Ek gaan nou vir die volgende 3 maande spaar." So ek stem saam met jou, Johanay. Ek sê maar begin dan net met die $100 so lank. Want as jy 4 kliënte het op die $100, het jy al klaar R7000 gemaak. En dan nou het jy al klaar R7000 'n maand en dan kan jy altyd later upgrade. Want as jy so byvoorbeeld van die $100 af wil spring na die 600 toe julle, dan gaan jy net die verskil inbetaal. Jy gaan net die verskil inbetaal. So begin geld maak en gebruik daai profijt om dan later te upgrade na 'n groter program toe. Eintlik so maklik. So nou weet ek hulle gaan vir ons vra, hoe begin 'n mens? Maar voordat ons dit verduidelik, is dit belangrik om te onthou, jy, soos Johanay gesê het, jy gebruik jou website hardloop op System.io se free version. So jy gaan nie 'n maandelikse uitgawe hê vir jou program nie. En Michelle gaan nie vir jou 'n maandelikse fooi vra vir jou Legacy Builder program nie. Jy gebruik hierdie program elke maand gratis en Michelle bly nog steeds opdaag die heeltyd met nuwe training en dis so exciting. So okay, hoe begin jy? Jy het net een keer opstelkostes vir hierdie besigheid van jou. Die eerste stap is jy koop jou program en dis jou bemarker se 100% profijt. So as jy by jou bemarker koop, betaal jy jou bemarker vir jou program en ek kan nou nog nie glo Michelle het dit gedoen nie. Want nou daai hele bedrag geld, sy het die program ontwikkel, maar en sy het die stelsel gebou, maar daai 100% profijt kom na jou toe as 'n bemarker of na jou bemarker toe. Dan die tweede stap, hier kom Michelle se gedeelte nou in. Dan registreer jy met $39 op die 100 tot $900 program, maar met die $1400 een is dit $69 en daai fooitjie gaan na Michelle hulle toe. So dis jou registrasie en jou admin fooi. Jou derde stap, dan koop jy jou domein op GoDaddy om jou website te host. Dis jou w.adres en dan gaan jy begin om jou website op te stel. So dis stap 1, stap 2, stap 3. Dis jou uitgawes. Daar's jou opstelkostes. Nou sê nou maar byvoorbeeld jy wil met die $900 program begin. Jy het jou $900, jy het jou registrasie, jy het jou domein en met jou eerste sale maak jy 100% profijt terug. Dan het jy jou geld teruggemaak wat jy spandeer het. So al wat jy moet doen is, jy moet net so gou as moontlik jou eerste sale hê. En as jy jou eerste sale het, van daar af is dit skoon profijt vorentoe. Dan elke keer wat jy 'n sale het, vat jy daai $900 vir jouself. Dis alles jou inkomste dan. So jy verkoop 'n produk en wanneer jy daai produk verkoop, kry jy basies jou geld terug wanneer jy opstelkostes gehad het. En ja, jy kan upgrade. Dis absoluut die moeite werd om klein te begin en jouself so in die volgende tyd op te werk na 'n groter program toe. Nou, As julle dalk vanaand wonder of hierdie, as jy dalk vanaand dink, "Oh my word, dit werk nou vir Jolanda en dit werk vir Johanay, maar wat as dit nie vir my gaan werk nie?" Dan het ons vir jou 'n ander plan. Kom kuier in ons klaskamer. Jy kan kom ervaar hoe voel dit in ons klaskamer en begin met die baanbreker kursus. Dis 'n kort kursus wat vir jou gaan wys hoe werk passiewe inkomste? Wat is digitale produkte? Hoe werk digitale bemarking? Wat is die verkoopregte? Hoe werk die Legacy Builder program? Die 5 inkomste strome, die 2 ure werksdag en hoe gebruik jy sosiale media? En ook watse produkte kan jy skep? So dis so 'n kort kursus binne in ons klaskamer wat jy kom loop en ons het nou 'n 7-day free trial. En in daai 7-day free trial gaan jy leer om jou eerste $100 te skep. Want elke keer as jy iemand invite, kry jy $5 kommissie op daai persoon wat jy invite het. So as jy 20 mense ge-invite het, maal $5, is dit $100. Daar's jou eerste $100. So jy kan dit kom maak binne in ons klaskamer. Nou hier is die interessante ding en dis wat Jolanda en Johanay ook doen. Hulle invite heeltyd mense in die klaskamer in. As jy eventueel 50 mense in die klaskamer ge-invite het, maak jy amper R4000 wins. Want is $5 wat gaan akkumuleer en jy gaan dit trek en terugbetaal in jou bankrekening in. Maar kyk hierso, dis nie net eenmalig nie, dis per maand, elke maand. So as jy eventueel 200 mense uitgenooi het in hierdie klaskamer in, maak jy R16 000 'n maand se wins. Nê? So kom doen daai 7, kyk vir Johan nou, kom doen daai 7-day free trial saam met ons en kom kuier saam met ons in die klaskamer en kom kyk hoe werk daai plan om jou eerste $100 te verdien in 7 dae. Julle, hierdie boereplan werk. Nou net voordat ons afsluit, nê? Jolanda en Johan, ek gaan vir jou ook 'n kans gee, maar Jolanda, laaste woord van jou af. Vir al hierdie mense wat hier kyk nou en dink, "O, oh, ek is so bang." Wat sal jy vir hulle sê? Weet jy wat ek sal persoonlik sê, vat daai vrees en skop hom weg, want dit staan in jou pad. Hierdie is beproefde stelsel wat waarlik werk. Ek meen, ek is 'n doodgewone tuisbly mamma boervrou. Ek het geen skills, geen graad. Ek het matriek op my naam, kan kinders grootmaak en huis skoonmaak en ek verdien baie geld ekstra 'n maand hier van die huis af. So as ek dit gaan doen, gaan enigiemand dit kan doen. Jou stelsel is vir jou daar wat jou alles leer. En as jy 'n mentor het wat saam met jou die pad stap, is jou pad geteer. Dit is so, ek kan nie vir jou verduidelik nie. Ek raak so angstig die laaste tyd om net te besef, dis so 'n maklike manier om geld te maak. Ek meen, om dinge te doen. Ek meen, ek verdien meer as wat ek ooit verdien het by enige werk wat ek in my hele lewe voorgewerk het. En dit verander lewens. So moenie dat daai vrees in jou pad staan nie. Skop daai vrees op sy gat in plain Afrikaans en kom begin net. Begin net jou journey en kom aan die gang. Dis die belangrikste deel, kom aan die gang. Want hoe van langer jy dit uitstel, hoe langer gaan dit vat om aan die gang te kom. Ja, absoluut. Okay, Johanay, laaste vraag vir jou. Vir daai persoon wat dink, wat bang gaan wees om alleen te wees. Of ek gaan hierdie begin en sê nou maar net ek sukkel. Sê nou maar net ek sukkel, wat maak ek nou? Gee 'n bietjie vir daai persoon raad. Ja, ons almal was bang geweest aan die begin, selfs ek. My eerste obstacle was ek wou glad nie my gesig op sosiale media gewys het nie. Dit het my 'n jaar gevat om te begin en ek is spyt ek het nie vroeër begin het nie. Ek moes regtig vroeër begin het. Hoekom het ek 'n jaar van my lewe gemors daarvoor? Maar ja, as jy bang is, jy haak vas of jy sukkel of iets, draai terug na jou mentor. Dis waarvoor jou mentor daar is. Ons is nie net hier om vir jou 'n produk te verkoop en jou op jou eie te laat nie. Ons is hier om die pad saam met jou te stap, jou te help. Jy gaan nie 'n dag alleen wees nie. Sodra jy 'n vraag het, ietsie verstaan nie, jy kort hulp, draai terug na jou mentor. Ons is hier om jou te help. Jy gaan nie alleen hierdie aanpak nie. Ja, jy het dit nou so mooi gesê. Ah, oh, dankie Johanay. Dankie, dankie, dankie. Wow. So julle, hierdie is ultimate motivering. Daar uit die Bosveld se skaap, daar uit die van die tussen die skape deur met hierdie twee amazing vroue. Veg vir jou droom. As ons nie aksie nie, gaan niks verander nie. Alles gaan dieselfde bly totdat ek my hand opsteek en sê, nou gaan ek aksie neem en nou gaan ek my omstandighede verander. En die laaste uitnodiging, die persoon wat jou uitgenooi het vanaand, Na hierdie meeting toe is jou mentor, gaan jou bemarker wees. So wat ek wil vra is, kontak jou bemarker wat jou uitgenooi het. Ons het dalk nie al jou vrae beantwoord nie. Jy dalk nog vrae en jy wil dalk net nog 'n beter verduideliking hê oor wat die stelsel als behels. Boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker en vra vir hulle. Hulle kan selfs 'n Google Meeting doen wat hulle jou kan inlog in die stelsel en vir jou wys hoe om dit te doen. Maar vra daai laaste paar vrae vir jou bemarker. Want as jy nou gaan inskryf, gaan hulle ook die pad saam met jou stap en hulle gaan jou ook help. Hulle gaan altyd daar wees om jou, soos Johanay gesê het, jou hand te vat en jou te help oor al daai obstacles. En ons het ook die Afrikaanse klaskamer waar jy gaan kom inskakel. Ons het elke Maandag aand opleiding, klomp ander opleiding in die week ook, en ons het elke Donderdag het ons so gratis klas soos hierdie. Jy gaan jou kliënte ook kan uitnooi en kom word deel, kom kuier saam met ons. Maar nou vanaand voordat jy gaan slaap, stuur vir jou bemarker 'n WhatsApp en sê, "Luister, ek boek jou vir môre of vir Saterdag of net so gou soos wat jy kan." En dan vra jy daai laaste vraag sodat jy kan inskryf. En soos Janey gesê het, die droom is om met die 1400 of om met die 900 te begin. Hoekom? Want jy het instantly meer inkomste. Maar as jy nie kan nie, begin met die 600, begin met die 300. Begin soos Janey gesê het met die kleintjie en upgrade later, but just start sodat jy daai eerste inkomste kan begin genereer. Baie baie dankie julle Johanay en Jolanda. Julle twee was amazing. Baie baie dankie. Dankie. Dankie vir julle tyd en julle het so mooi verduidelik. Ag, dankie, ek waardeer. En baie sterkte met julle besighede. Ek weet sommer julle gaan net nog meer sukses bereik in die toekoms. Definitief. Definitief. En ook julle is 'n inspirasie vir ons, hoor julle. Ag, dankie. Dankie julle. Dankie vir jou, Renet. En ja, jy gaan na jou bemarker toe, van gesels met hom of haar. Kry jou journey aan die gang. Hou op bang wees. Dis hy, hou op bang wees. Hou op bang wees. Dankie julle almal. Okay. Baie lekker slaap en ons hoop ons sien julle gou weer in die online space.